Goeiemorgen vrienden en baie welkom bij ons verdenkings op hierdie zondagochtend. Ja, ek hoop jy is bezig om gereed te maak vir kerk, vir die eredienst, vir die ontmoeting met God, waar jy ook al is, en waar jy ook al kies om vandag kerk toe te gaan. Ek hoop dat jy sal bid vir die eredienst, en bid ook vir die dienst wat ek moet lei, dat het mag goed gaan hierso. Ek gaan finalejaars bevestig, hulle lê belydenis van geloof af, bid vir die jong mense, vir die geloofspad wat hulle moet loop, bid ook vir die ouers wat prachtige seentjie doop volg het, en bid vir die woord van die Here, dat dit gehoor mag word. Ons tekst volgend is 2 Timoteus 4 vers 2, verkondig die woord, hou daarmee vol, tydig en ontydig, weerlê, bestraf, bemoedig deur met alle geduld onderrig te gee. My vriende, dit maak eintlik nie saak wanneer nie. Hoor, tydig, ontydig, hoor die verskillende maniere, weerlê, bestraf, dis eintlik al bietjie hard nie, maar dan kom ook die sagte kant, bemoedig, deur met alle geduld onderrig te gee. Wat Paulus eintlik vir Timoteus hier wil sê is, Timoteus, op alle maniere en op alle tye, gaan dit net oor een ding, dit gaan oor die woord van God. Dis waarmee jy moet besig wees. Dis al waarmee jy moet besig wees. Mag ek en jy ook dit hoor? Amen. Kom ons bid so. Hemelse Vader, red my van myself. Hierdie ligsinnige sel wat met die skepping speel. Hierdie verwaande sel wat my so slim hou oor hoe die skeppingswerk verloop het. Hierdie baas spelerige sel wat die skepping manipuleer. Hierdie hebzuchtige sel wat die skepping uitbuit. Hierdie lui sel wat die skepping net benut, maar nie bewerk nie. Here, hierdie self gooi sy skadu oral waar ek kyk, sodat ek nie kan sien, o God, op watter pad u my wil lei nie. O Here, help my om terug te staan, sodat die lig van u nuwe dag vir my die pad kan wys. Amen. Vriende, mag u 'n pragtige en 'n mooi dag hê. Mag jy 'n mooi eredienst belewenis hê. Tot ziens.